In jou sportnuus vanmiddag, die slot Chris van Zyl sal kaptein wees van die Stormers in hulle Super Rugby kragmeting Saterdag teen die Sunwolves in Hong Kong. Gereelde kaptein Siya Kolisi kry 'n ruskans, maar sal op die reservebank wees, wat tot gevolg het dat Kobus Wiese gaan flank speel saam met agste man Nizaam Carr en loskopstut JC Janse van Rensburg. Jean-Luc du Plessis gaan sy eerste wedstryd van die veldtog begin op loskakel in plek van Damian Willemse wat saam met die junior Springbokke is, en Seabelo Senatla gaan vleuel speel met EW Viljoen op die reservebank. Die Bulls pak dan Saterdag die Jaguares aan in Buenos Aires met voormalige junior Springbok Manie Libbok wat aangewys is op loskakel, terwyl Handré Pollard binne senter toe skuif in plek van die beseerde Burger Odendaal, met Pollard wat ook die kapteinskap oorneem. Tussen die voorspelers is dit die slot Lote Jager en stut Lizo Gqoboka wat natuurlik beseer is, wat tot gevolg het dat Trevor Nyakane terugskuif loskopstut toe met Conrad van Vuuren wat die nuwe vaskopstut is. En drie veranderinge aan die Sharks span wat Saterdag die Chiefs aanpak in Durban. Philip van der Walt is terug op flank in plek van Jacques Vermeulen. Lwazi Mvovo skuif linkervleuel toe in die plek van Makazole Mapimpi en op skrumskakel gaan Louis Schroeder speel in die plek van Cameron Wright.